Oh, is dit nie een fantastische lied nie, nee? My one defense, my righteousness is Lord, how I need you. En as jy die honger in jou hart skielik net die begin, dan moet jy weet, God, die Almachtige, staan voor jou. Hy is jou verdediging. En as jy die need binnen jou voel, dan moet jy weet, jy is rechtvaardig. Want dis redding. Dis wanneer God alles vir jou kom gee. In die week, toe ons gevas het, en woensdag aand, toe het klomp van julle hier was, en toe die water hier by die punt, precies op die punt van die kerk, toe die water daar uitborrel, toe sê die Here vir my, maar elkeen van ons is 'n fontein van levende water, wat uit ons binneste sal uitborrel, en vir mense sal water gee, en nie een fontein lyk dieselfde nie, ek was al by baie fonteine, nie is elke boorgat lyk dieselfde nie, en dis die wonder van fonteine, van mense, is dat elkeen uniek, 'n vars water laat uitstroom, wat vir iemand, eintlik kosbaar, en verfrissend, en wonderlik gaan wees, wat iemand anders gaan laat groei, en gaan laat voel, wow, ek het iets, en ek wil vanmorgen, toe ek so sing, en ek kyk na julle, toe besef ek net, elkeen van julle is 'n fontein, elkeen van julle het water, unieke water, nie een boorgat, en een fontein se water is op die selle nie, almal verskil, elke water proe anders, en ek dink dit was Godse bedoeling, want toe ons laas week gepraat het, het die Here kom sê, maar ek wil uniek met elke mens werk, die wette wat ek in jou hart gaan skrywe, gaan uniek wees, en jy moet het proklameer, dis nie 10 wat opgestel is, en daar neergesit het, en ek moet hulle memoriseer nie, God gaan met elkeen van ons uniek praat, en hy gaan vir jou sê, skryf dit op jou hart, want ek wil hê jy moet dit doen, this is how I want you to change, en dan word dit iets wat jy proklameer. Ek hoop jy het in die week ook met die vas, die goed gaan proklameer wat die Here vir julle gesê. Sê, Here, het vir my hierdie ding gesê, I'm going to change this thing. Here, het vir my hierdie ding gesê, ek gaan hierdie ding doen, Here. Ons is so gewoond aan lysies en resepties. En as jy net hierdie goed volg, Handelinge is nie so nie. Hier is geen resep hier nie. Die enigste resep is die resep wat God vir jou specifiek kom gee. Wat hy met jou DNA meng. Wat hy vir jou kom sê. En ek gaan elkeen van julle probeer lei na die punt toe waar jy self hoor by die Here. Here, dit is wat u wil hê ek moet doen. Want ek wil vanmôre vir julle 'n stukkie lees wat eintlik hierdie ding versterk. Paulus skryf dit. In 1 Korintiërs 12, dis 'n baie bekende deel, wat die gawes van die gees betref, broers, en onthou, elkeen van ons is 'n fontein, met ander woorde, die Here gee vir ons gawes, en hy gee gawes in ons uniekheid, en hy verander ons, sodat ons 'n verskil kan maak, wil ek hê dat julle ingelig moet wees, nou ingelig is, verstaan dit, baie mense verstaan hierdie ding nie, wees ingelig, julle weet dat toe julle nog heidene was, en hierdie ding het my tussen die oë geslaan, julle blindelings na stom afgode meegevoer is, en daar is soveel mense wat aan kerke behoort, en by plekke behoort, en hulle blindelings strompel agterna, en hulle doen alles wat die een ou sê hulle moet doen. Not right, in die Ou Testament was dit so. Toe was daar reëls, en die Here het dit alles voorgeskryf en gesê, maar toe sien hy dit werk nie, want die mens begin God speel, die ou wat in beheer is, dink hy is 'n God, en allemaal moet net in sy paadjie loop, en as hulle nie doen soos hy doen nie, dan pas hulle nie in nie, en hulle word weggejaag, en hulle word nie geëer vir dit wat God vir hulle gegee word nie, hulle raak verlore, warriors van die Here, wat net eenvoudig saggies verdwyn het, want het nêrens 'n plek nie, want blindelings, stom afgode meegevoer word,
En daarom wil ik hier, jullie moet weten dat iemand wat sê, vervloek is Jezus niet die de geest van God praat nie, en hij brengt het amper in verhouding hiermee. Hij sê, hierdie mensen wat jullie blindelings meevoeren, en vir jullie sê, dis hoe jullie moet wees, jullie moet hierdie robotjies wees, jullie moet elke dag so heen en weer spring, en jullie moet dit doen, is amper een vervloeking van die Here Jezus Christus. Want Jezus het gesterf, zodat jij zelf kan hoor, en persoonlijk kan hoor, en direct kan hoor, en uniek vars kan hoor, wat die Here wil hê jy moet doen. Nie soos 'n trop skape achter een aanloop wat sê, this is the way nie. Dis die reels nie. Dis die reels wat die Here vir hom gee. So daarom ek wil hê vanmôre jou oopmaak en sê, Here, sê u vir my, iemand kan sê, Jesus is die Here nie, behalwe deur die Heilige Geest. Daar is een verscheidenheid van genadegawes, maar dit is diezelfde Geest wat het gee. En dit is interessant, dit is die Heilige Geest wat het kom gee. Jesus is in die hemel en sit aan die rechterhand. Die God wat nou onder ons beweeg, is die Heilige Geest. God, die Heilige Geest. Maar dit is diezelfde Geest. Daar is verscheidenheid van bedieningen, maar dit is diezelfde Here wat die opdracht gee. Daar is een verscheidenheid van krachtige werking, maar het is diezelfde God wat alles en allemaal tot stand brengt. Aan elkeen afzonderlijk wordt de werking van die Geest gegeven tot voordeel van allemaal. Aan die een word die Geest die gave gegeven om een woord van wijsheid te praten, aan een andere woord van kennis door diezelfde Geest, aan die een geloof door diezelfde Geest, aan een ander genadegaves van gezondmaking door die een Geest. Aan die een gee hy die kracht om wonders te doen, aan een ander die gave om te profeteer, en aan nog een ander gave om tussen die geesten te onderskei, aan nog een gee hy die gave om ongewone taal of klanken te gebruiken, en aan een ander om dit uit te lê. Maar al hierdie dinge is die werk van een en diezelfde Geest wat aan elkeen, en hoor nou wat staan nie, afsonderlijke gawe uitdeel soos hy wil. Nie soos wat ek wil, of jy wil, of wat daai kerk wil, en op daai manier nie. This is completely in the hands of God, the Holy Spirit. En hy gee nie vir allemaal dieselfde nie. Hy kon besluit, maar hierdie ou se karakter en persoonlikheid is so, ek gaan vir hom dit gee, en ek gaan 'n unieke water binne in hom laat uitborrel, wat unieke karaktereigenskappe gaan hê, en hy is deel van my koninkryk. Nou wil ek 'n verdere stuk vir julle lees, van vers 14 af. Die een liggaam bestaan ook nie net uit een lid nie, maar uit baie. As die voet sou sê, omdat ek nie 'n hand is nie, is ek nie deel van die liggaam nie, hou hy om daardie rede toch nie op om deel van die liggaam te wees nie. So, baie mense sê, maar ek is nou dit, en so ek gaan die liggaam, al kom jy nie meer na die liggaam toe nie, jy bly deel van die liggaam. As die oor sou sê, omdat ek nie 'n oog is nie, is ek nie deel van die liggaam nie, hou hy om die rede eveneens nie op om deel van die lichaam te wees. As die hele lichaam oog was, hoe sou hy kon hoor? En as die hele lichaam oor was, hoe sou hy kon ruik? Maar nou het God die lede, elkeen van hulle, afsonderlik, oops, ek het te stadig gelees hier, in die lichaam gevoeg, soos hy dit wou hê. Weer terug, not what a man or a church tries to tell you, dis hoe God dit wil hê. Het jy al vir God gevra, watter deeltjie is jy? Hoe wil hy jou gebruik? As allemaal saam net een lid was, hoe sou daar een liggaam kon wees? Nou is daar wel baie lede, maar net een liggaam. Die oog kan nie vir die hand sê, ek het jou nie nodig nie. En die kop kan nie weer vir die voete sê, ek het julle nie nodig nie. Inteendeel, die lede van die liggaam wat as die swakste voorkom, is juist die noodsaaklikste. En wat ons minder mooi lyk, klee ons met groter sorg. So word ons minder aansienlike dele besonder mooi gemaak, terwyl die aantreklike dele dit nie nodig het nie. God het die liggaam so saamgestel, dat hy groter eer gegee het aan die lid wat eer kort kom, sodat daar nie verdeeldheid in die liggaam sou wees nie, maar dat die lede gelyke sorg mekaar dra. As die een lid ly,
bly al die lede saam, en as een lid geëer word, is al die lede saam bly. Boeties en sissies, Godse wil is dat elkeen van ons uniek moet wees. As jy een lichaam vat en al die stikkies uit mekaar uithaal, is alles uniek. Selfs die ore is uniek. Nie een mens het precies dieselfde twee ore nie. En dieselfde twee nie. Een is groter en kleiner as die ander een. As een mens mooi gaan kyk, is hulle nooit dieselfde nie. En dit is Godse bedoeling in die nuwe verbond. Die ouwe het verby gegaan en in die nuwe verbond wil hy hê dat jy jou unieke water moet laat vloei. Soos wat jy kan. En soos wat hy dit op jou hart lê. En hy wil dit so hê. Hy het besluit dat dit so moet wees. Paulus sê, maar julle onteer eintlik Christus as julle soos 'n stom klomp mense meegevoer word en maar maak wat die ander mense maak. Ons verloor eintlik die krag van die kruis. Want wat het die kruis gedoen? Die kruis het die voorhangsel geskeur. En toe die voorhangsel skeur, het God gesê, nou kom bly ek in elke mens hart. Bly nie meer in 'n plek nie. I live in you. Ek meng my met jou bloedselle. En met jou karakter. En met jou menswees. Jy gaan 'n once off deel wees van my liggaam. 'N once off. Weet julle, is interessant dat as jy 'n miljoen mense langs mekaar sit, dan verskil almal van hulle se harte ook. Daar's nie een mens wat presies dieselfde is as 'n ander mens. So uniek is God. En hy kom gebruik hierdie beeld en hy sê, elke mens, kom roep ek, en gee ek gawes soos wat ek wil, en ek trek hom in my koninkryk. Elkeen is nodig. Maar wat doen baie keer gelowiges? Hulle eer nie iemand anders se roeping nie. Iemand anders se andersheid word dikwels gesê, hoorie, maar ons dink nie ons het jou nodig nie. En dan voel so 'n persoon skaam, hy voel uitgesluit, hy voel hy kan nie deel wees nie, hy voel hy het nie, hy is nie slim genoeg nie, hy is nie mooi genoeg nie, sy karakter is nie goed genoeg nie. En ek wil vanmôre vir julle kom sê, in Handelinge moet daar 'n absolute sensitiwiteit wees, dat elke mens wat hier instap, hier nodig is. En dat God hom net soos wat hy is, hierna toe stuur, en dat ons ruimte gee vir mekaar se andersheid. Anders kom daar verdeeldheid. Anders is ons laterand net een groot snos. Of ons is paar ore. Of ons is net voete wat hier rondloop. Ons moet so fyn ingestel wees, dat elke mens word deur God geroep. Elke boetie en sissie wat vanmôre hier sit, kyk net so 'n bietjie rond en dan sê net vir jou, dis ook 'n geroepene van die Here, wat 'n spesiale gawe gekry het van die Here, wat ek nodig het. Eintlik kan ek nie sonder dit nie. Eintlik kan ek nie sonder dit bestaan nie. En dis hoe God in die Nuwe Testament werk, en dan ontplof 1000 skakerings van liefde. Want die lewende water wat uit jou borrel, is eintlik God homself, en God is liefde, en daarom borrel hierdie skakerings van liefde dan uit. Moet nooit dink, al het jy al hoeveel kere, weet julle, hoeveel kere is ek al gesê, we don't think you fit. Ons dink nie, jy het helemaal dit wat nodig is nie. Ek het dit swaar beleef in my lewe. Ons dink nie, dit wat jy bring, is goed genoeg nie. En as ek van kind wees af dink tot nou toe, dan besef ek dit soveel keer al op my gegooi. Maar weet julle, wat is die redding? Is dat ek elke keer moet opkyk na die Here en sê, Here, ek weet dis nie waar nie. 1 Korintiërs 12
En Hebreërs 8 en Hebreërs 10 sê, dis nie waar nie. You need me. And I need you. En ek is nodig. Jy het 'n funksie en net jy kan daai funksie vervul. In jou gesin, hier in Handelinge, daar waar jy werk. Maar ons moet ingestel wees daarop. Ons hou daarvan om agter iemand aan te hardloop en hy sê, hoor jy, julle is okay as julle hierdie goeders doen. Dis 'n mens. 'N Mens kan toch mos nie vir ons die rigting wys nie. Hierdie gedeelte sê baie duidelik, die Heilige Gees sal gee soos hy wil en hy sal jou gebruik soos hy wil. Dat ons daai beperking sal afhaal van dis hoe dit moet wees. Daar is nie so 'n resep nie. Inteendeel, elke mens is uniek in die beweging van die Here. Ek wil dit so graag vir julle kom sê, dat ons dit absoluut, want as ons dit nie doen nie, dan is ons maar eintlik agter 'n stom God aan. Is ons blindelings besig om 'n ou resepie na te volg? Is ons eintlik meegevoer deur ander mense? As ander mense jou meevoer sodat jy self by God gaan hoor, is dit die wonderlikste ding ooit. Maar as ander jou meevoer sodat jy soos hulle, weet julle boeties en sissies, ek kom baie keer so agter dat die oomblik wanneer 'n mens naby die Here kom, dan begin jy ander preek en jy begin vir hulle sê, maar jy moet so maak en jy moet so maak en jy moet so maak en jy moet so maak. Dan wil ons 'n hele stel reëls op hulle kom afdruk, terwyl eintlik God self dit doen. Jesus het gesê, man, fokus eers op jou eie oë, voor jy na die splinter in jou broer van jou oog kyk, toe jou broer se oog kyk. Doen wat hy vir jou sê om te doen. En hê net ander mense lief. Want in liefde kan ek vir hulle dan begin wys waartoe hulle moet gaan. Mense wat nie pas nie, wat skaam voel, wat voel, wauw, is daar 'n plekkie vir my iewerste? Skuldgevoelens. Ek praat baie met mense en dan sê hulle, oeg, ek voel so skuldig. Ek staan so met skuld voor die Here en dan sê ek, hoekom my broer? Hy sê, oeg, ek was 2 weke laas in die kerk en ek het my Bybel, het ek net 2 keer hierdie week gelees en ek het nie soveel ure gebid nie en ek het nie dit gedoen nie. Dis alles goeders wat van mense afkom. God se juk is sag en sy las is juk lig. Hoekom? Want as nommer pas. Dit pas by jou. Dit pas by jou mens wees. Dit pas by jou smile. Dit pas by jou uniekheid. Dis nie 'n geforseerde ding nie. Ek wil hê jy moet vir die Here vra, Here, ek het dit geleer deur die jare, maar dit het my nog nooit gepas nie. Elke keer as hierdie ding in my lewe inkom, dan skuur dit my en ek voel nie lekker. Gaan praat met die Here daaroor. Sê, Here, is dit wat U wil hê ek moet doen? Nie almal gaan kan klere kom uitdeel Saterdag nie. Maar baie kan klere bring. Die uitdeler en die bringer is net so belangrik in die oë van die Here. Die een wat alles gaan uitpak en op hangertjies hang en hier agter die deur staan en bang is vir vreemde mense, is nie so belangrik as die ou wat uitstorm en welkom heet en sê kom pas aan en doen. Ons moet wegkom van hierdie ding af dat almal oë en neuse is. Miskien is jy net 'n vingernaal. Miskien is jy 'n stukkie van die snor. En ek kan nou praat oor al die liggaamsdele, daar's van hulle wat 'n ou wil wegsteek en daar's van hulle wat jy wil wys. Dis hoe God dit wil hê. So as jy 'n kind is wat vanmôre sit, wil ek vir jou sê, liewe kind, God needs you met jou karakter, met die manier waarop hy wil jou hê. Hy het jou suiwer water nodig. Dat ons sal ophou
om ander te veroordeel. Te sê, jong, ek sien jy staan nog een sigaret in rook. Wat maak het saak? Daar gaan een dag kom wat die Heere vir die ou sê wat nog een skuif trek, oor die dis nou tyd. God het ons een pad met elke mens. Trek hulle liever in en hee hulle lief. Laat hulle waardig voel. Laat hulle nie rondloop met skuldgevoelens en voel maar ek is sleg in die oë van die Here nie. As Jesus Christus vandag homself hier gestaan het, dink julle een van julle sou gevoel het julle is minderwaardig. Hy sou julle allemaal nader getrek en gesê het, my kind, o, ek is so bly. Hy sou julle by julle name geken het. Maar ons mense maak dit partykeer 'n moeilike ding. Dat ons in Handelinge sal sê, elkeen is nodig. Elkeen se water is nodig. Elkeen se skakering van liefde is uiters nodig. Ek wil afsluit. Dat dit wat God vir jou sê, jy op jou hart sal skrywe. Ek is so bly, hy gee gawes, en ek gee dit nie. En dat ek nederig voor hom sal kan gaan buig en sê, Here, help my. En dat ek anders sal optel, en sal intrek, en sal deel maak van die liggaam. En dat ek sal toelaat, laat God party met groter eer beklee as ander. En dat hy vir party mooier sal laat lyk as ander. En dat ek nederig sal wees. Dat ek die gawes in ander sal honor. Sal sê, Here, ek sou dan graag so belangrik soos daai ou, of so mooi aangetrek, of so mooi, en dan gaan die Here vir my sê, Kirsten, I don't want you to do that. Ek het vir jou een sterker gawe gegee, ek wil hê jy moet dit hier doen. Raak nou rustig. Raak rustig. Eer die ander persoon vir die gawe of vir die plek of vir die ruimte. En dan begin die koninkryk van God lewe. En dan voel elke mens wat hier instap. Ek toets altyd mense en dan vraag ek, hoe voel julle? Dan sê hulle, wow, Handelinge, dit was so lekker net om hier in te kom. Ek het veilig gevoel. Skryf dit op jou hart. Sê, ek aanvaar dit wat u vir my gee, Here. Dis my gawe, ek gaan dit uitleef, ek gaan dit doen. En so trek ons miskien baie mense wat voel, hulle het nie meer een plek nie, gaan ons terugtrek, sê, wow, ek het hier een plek. Amen.